2 Korinthiërs 3. Dis al by vers 7, maar ek gaan begin by 5 sê, nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets as uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit Godheid. So Paulus praat weer eens hier en sê, dit wat ek sê, is nie wat ek so slim is nie, dit kom uit Godheid. Ek is bekwaam, maar my bekwaamheid sê het my uit nie. Vers 6, God wat ons bekwaam gemaakt het as dienaars van 'n nuwe testament, nie van die letter nie, maar van die gees. Ok, so daar is 'n vorige testament, waar die letter is. En as 'n nuwe testament, en is van die gees, dan sê hy, want die letter maak dood, maar die gees maak lewend. Dan vers 7 sê, as die bediening van die dood, so daar is 'n bediening wat dood maak, en as 'n bediening wat lewend maak. Nou sê, as die bediening van die dood, met letters op klippe gegraveer, in heerlikheid was, wat is op klippe gegraveer? Die 10 gebooie, dis al wat ons van weet. En dit was in heerlikheid, en toe, sodat die kinders van Israel nie die oë kon vestig op die aangesig van Moses nie. So ons weet, dit is in die tyd van Moses, en dis toe hy van die berg van gekom het met die 10 gebooie, met die klippe in sy hand. Toe sy gesig so geblink, dat die mense nie vir hom kon kyk nie, en het die sluier voor sy oog hang. So daar is nie by ons 'n kwessie van wat praat hy, as hy sê, met letters op klippe gegraveer. Hy praat van die 10 gebooie, en vers 7 sê, as die bediening van die dood, met letters op klippe gegraveer, in heerlikheid was. As die bediening van die dood, is die ou verbond, en die 10 gebooie. So dat die kinders van Israel nie die oog kon vestig op die aangesig van Moses nie, vanweer die heerlikheid van die aangesig, wat toch moes vergaan. Wat moes vergaan? Die klippe, die ou verbond. Hoeveel te meer sal die bediening van die gees, dis die nuwe verbond, dan nie in heerlikheid wees nie. So hy sê die ou verbond was in heerlikheid. Ons lees daar, by Sinai, wat het gebeur, die berg het gerook, en dit was aardbewing, en niemand mag op die berg gekom het nie, dit was absoluut, dit het die mense so, nie beindruk nie, so geskok, so geraak, dat hulle gesê het, nee, hy moet nie laat God met ons praat nie, ons sal doodgaan, dit is die heerlikheid, Moses praat jy met God, dan kan jy met ons praat, en hy sê, as daai bediening in heerlikheid was, hoeveel te meer sal die bediening van die gees, dan nie in heerlikheid wees nie, en ons mis dit, ons gaan terug na die ouwe toe, want ons dink sy heerlikheid is beter, maar hy sê die nieuwe een is baie beter. Vers 9, want as die bediening wat veroordeel, wat is dit? Die 10 gebooie, plus die ander. Hoekom veroordeel? Want as een wet, wat jy moet doen, en as jy hom nie doen nie, veroordeel hy jou. En dis wat ons mis. Hy het geen genade nie. Dis ook my op 'n ander plek sê, die wet is volmaak. Heeltemal reg, maar die probleem is ek, wat in die vlees is, ek kan nie die wet hou nie. Die wet sê vir my, jy mag nie begeer nie. Nou probeer bietjie om nie te begeer nie. Jy gaan dit nie reg kry nie. Jy gaan een keer in jou lewe begeer en dan sê veroordeel. En wat dan? Dit maak jou dood. Dis wat ek my terug na vers 6 toe. Want die letter maak dood. Hoekom maak die letter dood? Want hy sê, jy mag nie begeer nie. Dan begeer ek. Dan maak dit my dood, hoekom? Want ek word veroordeel, ek het nie gedoen wat die wet sê nie, dit is vir my onmoontlik om die wet volmaak te hou, en as ek om een keer nie gehou het nie, is ek dood. Dit is ook om met die bediening van die dood is, daar is nie fout met die 10 gebooie nie, daar is fout met my, maar solank as wat ek onder die 10 gebooie is, maak hy my dood, want ek kan hom nie hou nie. My enigste oplossing is, ek moet wegkom van hom af. Ek kan nie met hom vrede maak nie, want hy gaan my nie vergewe nie, en hy gaan my nie oorsien nie, en hy gaan my nie genadig wees nie, hy gaan my doodmaak. En dis wat Paulus sê, weer vers 6, God wat ons bekwaam gemaakt het, as dienaars van 'n nuwe testament, 'n ander testament, nie van die testament van die letter nie, maar van die testament van die gees, 'n ander testament, want die bediening van die letter van die 10 gebooie maak jou dood. Maar die bediening van die Nuwe Testament van die gees maak jou lewend. Hoekom? Want die letter van die Ou Testament kan jou nie genadig wees nie en sal jou nie genadig wees nie en kan jou nie vergewe nie. Maar die gees van die Nuwe Testament vergewe ons. Dus hoekom ons moet skuil by die Nuwe Testament. Nou sê Paulus, ek is bekwaam gemaak as 'n dienaar van die Nuwe Testament, nie van die ouwe nie. Hy was absoluut bekwaam as 'n dienaar van die Ou Testament. Hy was 'n
'n fariseer, hy was 'n wetgeleerde. Maar hy sê ek het geen bekwaamheid daarin nie. My bekwaamheid is in die Nuwe Testament. Nou weer vers 7, as die bediening van die dood met letters op klippe gegraveer in heerlikheid was, vers 8, hoeveel te meer sal die bediening van die gees dan nie in heerlikheid wees nie? Die ou bediening maak jou dood, die nuwe bediening laat jou lewe. Want as die bediening wat veroordeel, die 10 gebooie, die ou verbond, heerlikheid was, veel meer is die bediening wat regverdig maak, oorvloedig in heerlikheid. Want wat verheerlik was, dis by Sinaï, dis ook in hierdie geval nie verheerlik nie, vanweë die alles oortreffende heerlikheid van die Nuwe Testament. Die middelaar van die Ou Testament was Moses. Die middelaar van die Nuwe Testament is Yeshua. Is die twee met mekaar vergelijkbaar? Glad nie. Moses was in heerlikheid, maar is glad nie vergelijkbaar met Yeshua nie, vanweë die alles oortreffende heerlikheid. Want as wat moes vergaan met heerlikheid was, die ou verbond, veel meer is wat moet bly, die nuwe verbond, in heerlikheid. Terwyl ons dan sodanige hoop het, gebruik ons baie vrymoedigheid. Hy sê, ek het vrymoedigheid om die nuwe verbond aan jou te verkondig, en ek het vrymoedigheid om vir jou te sê die ou verbond gaan jou doodmaak. Nie soos Moses nie, wat 'n bedekking oor sy gesig gesit het, sodat die kinders van Israel nie die oë kon vestig op die einde van wat moes vergaan nie. Wat moes vergaan? Jou verbond, hy het vergaan, hy is verby, hy is nie meer daar nie. Maar hulle sinne is verhard. Wie se sinne? En wat is sinne? En wat is verhard? Jy is van jou sinne beroof. Wat beteken dit? Jy kan nie dink nie, niks maak vir jou sin nie, jy is dwaas, jy is dom. Maar hulle sinne is verhard, hulle denke is verhard. Wie? Want tot vandag toe bly by die lesing van die Ou Testament. Dieselfde bedekking, sonder dat het opgelig word, die bedekking wat in Christus vernietig word. Daar is 'n bedekking oor jou sinne, as jy bly by die lees van die Ou Testament. Nou begin mense hulle erediens op 'n Sondag of op 'n Saterdag met die lees van die 10 gebooie. Mensig, ek het nie in die kerk groot geword. Daar was nie een diens wat hulle nie vir my die 10 gebooie gelees het nie. Wat doen dit? Dit verhard jou sinne. Het daai mense nie gelees wat hier in Korinthiërs staan nie, dat jy dit nie moet doen nie. Kyk weer 14, maar hulle sinne is verhard, want tot vandag toe bly by die lesing van die Ou Testament, dieselfde bedekking, sonder dat dit opgelig word. Bedekking beteken ek kan nie sien nie. Dis soos Moses se sluier voor sy oë kan nie sien nie. Jy kan nie vir Moses sien, hy is agter die sluier. Maar daai bedekking word opgelig, die bedekking wat in Christus vernietig word. En jy kan nie op twee gedagtes hinker nie. Jy kan nie met die een voet in die ou verbond staan en die ander voet in die nuwe verbond nie. Dis een van die twee. Vers 15. Ja, tot vandag toe wanneer Moses gelees word, lê daar 'n bedekking oor hulle hart. En waar gebeur die nuwe verbond? Waar gebeur die gees? In my hart. Waar moet die besnydenis plaasvind? In my hart. Nou is daar bedekking oor. Wat 'n bedekking? Ek lees Moses, die ou verbond. Dit sê nie ek moet nog weggooi nie. Maar al wanneer ek hom lees, is om te kyk hoe sy vervul in die nuwe verbond. Maar ek hou hom nie. Ek gaan nie terug na die wette toe en ek hou die wette nie, want die oomblik as ek het doen, lê daar 'n bedekking oor my hart. Vers 16, maar wanneer hulle tot Yeshua bekeer is, word die bedekking weggeneem. Ons wil nie 'n bedekking van die wet oor ons hart hê nie. Dit maak ons sinne hard en ons kan nie 'n woord oor wat hy vir ons sê nie. En ons word eie sinnig en ons werk vir ons eie weg na geregtigheid uit. En dan word ons los van die geregtigheid wat daarin Yeshua is. En ek gaan dood. Hoekom? Want die verbond wat op klippe gegraveer is, is die letter. En die letter maak dood. Vers 17. Maar Yeshua is die gees. Want waar die gees van Yeshua is, daar is vryheid. En terwyl ons allemaal met onbedekte gesig, soos in die spieël, die heerlikheid van Yeshua aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid, asof deur Yeshua wat die gees is. Nou hierdie gedeelte ken ons onbaie goed. Ek kyk in die spieël, ek sien nie myself nie, ek sien Yeshua, en ek verander en ek word soos Yeshua. Maar as ek bly by die lees van Moses, sal dit nie gebeur nie. Hoe gaan jy lyk? Soos die wet van Moses. Maar as jy jou bekeer tot Yeshua, dan word die bedekking weggevat, en dan word jy getransformeer om te lyk soos Yeshua, vers 18, en terwyl ons allemaal met 'n onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die heerlikheid van Yeshua aanskou, ek kyk in die spieël, ek sien Yeshua, ek sien sy heerlikheid, word ons van gedaante verander, ek verander,
en ek lyk soos die beeld in die spieël. En wat is die beeld in die spieël? Yeshua. Van heerlikheid tot heerlikheid. Hy is heerlikheid en ek word getransformeer na heerlikheid as deur Yeshua wat die Gees is. Wat 'n fantastiese skrif. En wat is die gevaar? As jy bly by die lees van Moses, jy geen idee wat hier staan wat ons nou gelees het nie, want jou sin is verhard. Kan jy ophou met dit? Ja. Jy moet jou bekeer tot Yeshua. Jy moet sê, soos wat Paulus gesê het, maar dit wat vir my die belangrikste die skat in my lewe was, het ek as drek beskou. Om die uitnemendheid van Christus te verkry. Om soos Christus te word, moes ek dit as drek beskou, maar ons wil nie, ons wil vashou aan die oorlewering, aan die ou verbond, aan die letter. Sê vir iemand vandag, die 10 gebooie maak jou dood. Jy moet vlug vir die 10 gebooie. Hy sal dink, jy is van jou sinne beroof. Want hulle verstaan dit nie. Is ons dan nou wetteloos? Nee, maar ek is nie onder die wet van Moses nie, ek is onder die wet van Yeshua. Kan ek doen wat ek wil? Nee, duisendmaal nee. Want ek word soos hy. En ek doen wat hy gedoen het. Maar dis my begeerte.